Hallo julle, dit is so lekker om terug te wees na 'n nodige breek en ek wil regtig vir Michelle baie dankie sê dat sy so hard gewerk het, elke liewe dag die weer aangebied het terwyl ek pret gehad het saam met my familie. Ek waardeer jou opreg, Michelle. Nou ek is terug net in tyd vir die volgende koue front om die Wes-Kaap te bereik. So hier is die voorspelling. Soos gewoonlik voor daai front gaan daai noord-noordweste winde lekker optel hier in dele van die Kaap-provinsies, die Karoo en al langs stukkies van die Wes-Kaap. Sterk waai teen tye, so die weerdiens het 'n vlak 2 waarskuwing uitgereik vir skadelike winde al langs stukkies van die Wes-Kaap en ook rukwinde wat gaan optel die middag hier in dele van die Karoo, so daar het ons 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek met ook 'n noordooste wind wat gaan optel al langs stukkies van die Ooskus. Saam met dit verwag ons ook onstuimige see wat sal versprei hier al langs die kus van die Wes en die Suidkus donderdag en Vrydag met golfhoogtes van meer as 5 meter, so asseblief wees maar net versigtig. Maar daai front gaan vinnig verswak en gaan eintlik maar net reën bring vir die verre suidweste. Meeste van die reën gaan die aand val hier oor die Skiereiland, dele van die Boland en die Oeverberg en dan verswak daai front met net ligte reënbuie vir die omliggende gebiede en geen reën vir die res van die Wes-Kaap nie. Dan gaan jy 'n swak sonstraling sien hier waar dit bewolk is in die weste, maar matig oor die res van Suid-Afrika waar daai wintersonnetjie lekker gaan skyn. Voor daai front gaan daai noord-noordweste wind optel hier in die Wes-Kaap en hy gaan sterk waai voor daai front die Wes-Kaap bereik, veral oor die kusgebiede met 'n windspoed van meer as 40 km/h en dan teen die aand gaan daai front die Wes-Kaap tref met 'n reënbui hier in Kaapstad, dele van die Oeverberg en Oeverstrand, maar hy verswak vinnig soos ek genoem het, gaan het meeste van die reën oor die verre suidweste bring en geen reën vir die res van die Wes-Kaap nie, net sterk winde. Het gaan veral winderig wees in Beaufort Wes, Graafrenet en die binneland van die Oos-Kaap waar die weerdiens waarsku teen skadelike winde, vlak 1 geel waarskuwing en ook waarsku teen weggolbrande. Dan sal daai selfde noordelike wind ook bergwinde veroorsaak vir die kusgebiede van Oos-Kaap. Ons het gesien dit gaan 30 wees in Gqeberha, asook Port Alfred en 28 in Oos-London met 'n noordooste wind wat dan sal waai tussen Port St Johns en Oos-London en hy gaan ook 'n fris waai teen tye, meestal vanaf die kus hier by KwaZulu-Natal. So Durban 23 die middag, maar dit gaan mistig wees die oggend oor die binneland van KwaZulu-Natal, so asseblief wees waaksaam en ry maar net versigtig. Selfde vir groot gedeeltes van Mpumalanga, hou 'n veilige afstand tussen jou en die kar voor jou tydens mistige toestande. Maar dan gaan dit nog ons koelerig bly die middag met maksimum temperature wat onder 20 sal wees vir die Hoëveld, net 22 in Mbombela. Wolke lê daar in die Laagveld en vroeg die oggend asook later die oggend kan ligte reën val daar al langs die Oostelike Plateaurand in die omgewing van Thohoyandou en Tzaneen. 'n Sonskyndag vir die Bosval na 'n koue oggend. Dit is so koud aanvanklik in Noordwes en later gaan 'n noordewind waai met maksimum temperature so 'n paar grade bo 20. Dan gaan daai noord-noordweste wind optel hier in die Noord-Kaap voor daai koue front. Hulle gaan eintlik maar net die wind kry met geen reën. Die weerdiens waarsku teen skadelike winde, veral die rukwinde in dele van die Karoo en ook weggolbrande. In die Vrystaat gaan dit mistig wees aanvanklik in die ooste in die omgewing van Bethlehem, Ficksburg, Harrismith en dan kou die oggend in Bloemfontein net 20 die middag. In dele van Gauteng kan dit daal tot 'n vriespunt, veral in die suide, so ons kan ligte ryp sien. In Vereniging 2 grade, mistig die oggend, later 20, net 5 in Johannesburg en 19 die middag. Ons beweeg nou na ons buurland toe en ons kan sien dit gaan lekker warm wees in Keetmanshoop 27 asook in Mariental. En dan oor die sentrale gebiede maksimum temperature is so in die middel 20s en hoë 20s waar dit ook winderig gaan wees oor die noordelike en oostelike gedeeltes. Donderdag voor nog 'n koue front het ons 'n aanlandige vloei wat steeds ligte reën kan inbring vir Kaapstad, maar dit is maar 'n swakkige koue front wat die land nader. Hy gaan 'n Vrydag maar net weer ligte reën bring vir die verre suidweste. Geen reën vir die res van Suid-Afrika nie, maar soos ons gesien het, verwag ons onstuimige see donderdag en Vrydag oor die kusgebied, langs die kusgebiede van die Wes en die Suidkus. Wel, dis al van my af. Onnodig mooi weer. Geniet jou dag.